mountains when you speak. You give power to the weak. You raise dead men to their feet. You are strong, Lord. There is no deep mystery.
no grave of yours. Only we'll see. Oh, we will see to the glory of your name. Oh, we will see. Oh, we will see. Before the throne of God above, I have a strong, perfect key, the great high priest whose name is love, whoever lives and pleads for me. My name is graven on his head, my name is written on his heart. Can bid me this deep heart. No tongue can bid me this deep heart. Righteousness, the great unchangeable I am, the King of glory and of grace, the King of glory and of grace, the King of glory and of grace. Thank you.
Jesus, we look to you. You are our righteousness. Father, thank you that we are welcome in your presence because of what Jesus has done. Thank you that you invite us to draw close, to draw near. That you see us washed clean in the blood of Jesus. No greater love than this. No greater love. We celebrate, we remember your sacrifice, Jesus. We come boasting in nothing of ourselves, only what you have done. In Jesus' name. Goeiemôre, baie welkom by Suffer Potchefstroom se oggenddiens. Ons is so bly julle is hier. Dit word ook vir die studente uitgesaai, so dit word ook as ook 'n heruitsending vir die studente diens. So welkom aan almal studente wat nog nie terug is nie, die oggenddiensmense wat nog in Potch is en dalk baie van julle wat mekaar baie lanklaas gesien het. Ons hoop dat ons vinnig sal kan kerk hou. Op hierdie stadium is hierdie hoe ons met mekaar kommunikeer. Is lekker om met julle te gesels vandag. Is 'n bietjie aan 'n agtergrond vir 'n verandering. Ek dink julle sal dit goed vind. Ons het die ligprobleem probeer aanspreek sodat dit nie lyk asof ek in 'n disco is terwyl ek preek nie. Jammer as dit 'n steernis was vir julle. Maar welkom by vandag. Ons is opgewonde. Ons is in hoofstuk 8 van die boek van Openbaring. So julle kan julle Bybels aan toe blaai. Hoofstuk 8 van die boek van Openbaring. En tot dusver is het net so leersaam om deur hierdie boek saam te werk. Ons gaan vandag 8 en 9 doen, volgende week 10 en 11. En dan gaan ons nou so 2 hoofstukke op 'n slag tackle, so dit gaan nou 'n bietjie vinniger begin gaan. Kom ek bid vir ons. As jy 'n Bybel het en jy blaai so lank, blaai, ek bid so lank vir ons voordat ons induik. Jesus, ons wil sommer net vandag kom verklaar dat soos wat ons herhaaldelik sien in die boek van Openbaring, dat U is die Heerser, U is die Koning, U is alom teenwoordig. Ons niemand soos U nie. En vandag wil ons sommer net weer vir U kom sê dat dat U totaal en al in beheer is van ons lewens. Kom leer vir ons, kom wys vir ons in die naam van Jesus. Amen en amen. Net so vinnige agtergrond weer. Ons is besig met die oopmaak van die seels in die boek van Openbaring. Ons het die 6de seel gedoen. Daar is so 'n bietjie van 'n pause gewees tussen die 6de seel en die 7de seel, want God het vir die mense om die troon wat gevra het, wanneer gaan U ons bloed wreek van die inwoners van die aarde af? Het hy gesê, wag net nog 'n klein bietjie. En hy het toe eers die gelowiges verseël op hulle voorkoppe. Dis nie 'n letterlike teken nie, so dis van julle wat nou al verlede week gekyk het en gesien het, daar is nie 'n letterlike fisiese seël op my nie. Is dit 'n merk van die Heilige Gees wat beteken dat ons God se eiendom is, ons behoort aan hom. Nie ons behoort aan die kerk nie. Daar is nie so 'n woord in die Bybel nie. Dit praat eintlik van die gemeente, die gemeenskap van gelowiges. So daar kan selfs mense in kerk wees wat nie die merk het nie. Dit is baie, baie, baie moontlik, soos wat ons sien in die boek van Openbaring, hoofstuk 2 en 3, is al baie mense in die kerk wat nie die merk van die gelowiges het nie, of die seël van God het nie, so dit is baie moontlik. Dit is die invulling van die Heilige Gees wat gebeur by wedergeboorte. Ons is God se eiendom, ons behoort aan hom, en hierdie seël beskerm sy kerk oor die oordele wat nou uitgegiet gaan word oor die aarde. Ek dink is belangrik vir ons om 'n paar goed te onthou, dat ons het nou 'n groot opbou gesien na hierdie punt toe, en is belangrik vir ons om te onthou dat hierdie mense wat nou hierdie oordeel gaan ontvang, en dit is nie net in daai tyd nie, dis nie net vir 'n sekere tyd nie, dis vir nou, dis vir van daai tyd af tot en met, jy weet,
Jezus terugkom, is het belangrijk voor ons om te onthou dat hierdie mense, je weet, God het herhaaldelik vir hulle kans gegee, maar hulle het gekies om hulle te verset teen die gesag van Christus. Ek denk is een ding uit die boek van Openbaring wat vir my baie uitstaan, en ek sê hierdie so dat ons dit in context kan hou en kan besef, dit is die achtergrond, is dat ons is gereeld geconfronteer met die arrogantie van mense, van ons eie levens, van ons vlees, van ons eie harte, en ons sien het in die boek van Genesis al, hier sien ons het net weer in die boek van Openbaring, maar in Genesis is hoe die vijand die mens vang, van Adam en Eva vang, is met die versoeking om soos God te wees. Soos God te wees, en daai is die arrogantie van ons vlees, dat ons wil soos God wees, ons wil in beheer wees, ons wil dikteer, ons wil regeer in ons eie levens en anderse levens, en dit is een van die goed wat ek nou herhaaldelik in hierdie boek net sien in my eie leven en net heeltyd belei, Here, ek is nie God nie. Oom Rieker en sy vrou het so'n mooi sê ding, as hulle berading doen, dan sê hulle vir die mense, daar is 'n God, en dit is nie ek of jy nie. Dit is nie ons nie, daar is 'n God, maar dit is nie ons nie. En ek wil so'n bietjie stilstaan nou, want ek denk baie van ons is soos, ja, Gilly, ons weet, maar ek wil vir julle, ek wil een bietjie huis toe drijf, so verskoon my as ek aangaan met die punt wat julle al klaar weet, ek glo, ons kan elke sondag hiervan herinner word, en het sal vir ons goed wees om ons vlees te buig voor Jesus. Daai arrogantie in ons vlees wat opstaan en so al wil God wees en God speel, ons plaas onsself in as die centrale boodskap van die Bybel en die centrale focus van die evangelie. Okay? In die boek van Openbaring sien ons dat die centrale focus is Christus, dis Jesus, dis waar ons levens gaan, dis die lam op die troon, die lam van God, dis waar oor het gaan, dis dat hy tussen die kerke deurstap, tussen gelowig is, hy is daar, hy is op die troon, hy regeer ook in die troonkamer en ons is om hom besig om hom te aanbid, hy is die centrale focus, so die boek van Openbaring is nie so seer iets wat chronologies gebeur nie, ok, en afspeel nie, want dit mag jou dalk de mekaar maak, as jy dit so lees, dit is nie iets wat chronologies, dit is eindelijk dieselfde story uit verskillende hoeken uit, en dit is baie belangrijk, dit is dieselfde ding, en die boodskap wat oor en oor en oor is, dit gaan oor, dit is nie die openbaring van die eindtye nie, dit is nie die openbaring van die merk van die dier, of wie is die antichrist nie, dit is die openbaring van Jesus Christus, dit is waar oor hierdie boek gaan, die centrale focus is Jesus, dit is waar oor ons levens moet gaan, en wat ons doen in die arrogantie van ons vlees, is dat ons sit ons self in die middelpunt, ons raak die middelpunt, ons raak die middelpunt van ons werkslewe, ons raak die middelpunt van ons huwelik, dis hoekom ons gelukkig wil wees, en ons moet gelukkig wil wees, en een oggend gaan ek opstaan, en ek is nie meer gelukkig nie, ons is die middelpunt van ons ouerskap, ons is die middelpunt van hoe ons God dien, daarom moet hy maar net doen wat ons graag wil hê, en dit skrif sê toch, dat hy belangstel in die begeertes van ons hart, en het graag vir ons wil gee, so ons vat sekere versies, ons lees het, ons bou iets, waarmee ons gemakkelijk is, en dit is net nie die evangelie nie, die evangelie, die Bybel plaas Jesus in die middelpunt. Hier is vir julle goeie voorbeeld, toets jou self so, wie van julle lees soms, en ons word selfs soms so geleer om die Bybel te lees, en ek denk ek het al mense geleer om die Bybel so te lees, en as jy sê, Magiele, jy het my so geleer, dan wil ek vir jou sê, ek is jammer, dit is verkeerd, en ek was verkeerd, ek het al baie so self die Bybel gelees, dat ek plaas myself as die middelpunt van die story. Wie van julle het al David en Goliath gelees, en dan is dit soos, jy is David, en Goliath is hierdie berg voor jou. Dis hierdie geloofsprobleem, en jy moet net jou klippie in die slinger sit, en hierdie klippie van geloof, en dan gaan hierdie probleem weggaan, en hy staan voor jou, hy kyk jou, hy staar jou. Daai story gaan glad nie oor jou wat David is, of oor my wat David is nie, dit gaan glad nie oor ons nie. Wat is die probleem, die Goliath wat voor Israel staan, wat hulle nie kan oorwin nie, is dood en sonde, en David is een type, in een vorm en een voorbeeld van Christus, die story gaan oor hom, maar ons lees ons self in die story in, en ons is soos, jes, ek moet net, jy weet, ek moet net ek moet net die klip van geloof in die slingerveld sit en gooi, en dan gaan ek vir Goliath tref, en dan gaan hy doodgaan.
So wat doen ons? Ons plaas onszelf in die middelpunt van ons story en ons sê, hierdie story gaan oor my en my oorwinning en het gaan nie oor jou nie en het gaan nie oor jou oorwinning nie, het gaan oor hom en het gaan oor sy oorwinning en sy koninkryk en sy doel en sy begeertes en Godse begeerte is die glorie van sy seun en sy vreugde is sy seun. Dit is nie primair ek en jy nie. En dit is so moeilik vir ons om dit te hoor. Maar dit is so bevrijdend vir jou. As jy jouself uit die middelpunt uithaal en besef dat jy is nie God nie, jy is nie die middelpunt van elke story van hierdie boek nie. Inteendeel, die hele Bybel is geskryf om na een punt toe te wys en dit is Jesus Christus. Dit is al waar hierdie boek gaan. Dit gaan nie oor my en jou nie. Dit is nie ons wat die centrale rol speel nie. So, oor en oor sien ons dit, ons sien dit hoe ons die Bybel lees, ons sien dit in elke facet van ons leven, dat ons onszelf in ons arrogantie so bietjie opdruk na een plek van trots en Godstatus, amper as ek dit kan noem. En die boek van Openbaring druk ons so bietjie af en sê, hey, jy is nie so belangrijk nie. Daar is een God en is nie jy nie. En dit is vir ons belangrijk om hierdie te weet, as agtergrond, as ons praat oor die boek van Openbaring en vooral hoofstuk 8, daar is een God en dit is nie ek en jy nie. Wat is Godse reaksie teenoor hierdie arrogantie van ons vlees? Dat ons onszelf wil verhewe, dat ons wil God wees en God speel in ons besluite, in ons situaties, in ons familielewe, in ons besigheid. Wat is sy reaksie? En ons het verlede week Psalm 2 gelees en ek wil vir julle vraag en lees weer Psalm 2. Psalm 2 is Godse reaksie dat hy, jy weet, en ek wil hierdie sê vir al die gelowiges wat hierna luister, dat ons dink soms dis waar van die wereld. Dit hulle is arrogant, natuurlijk. Maar dit is by ons ook die geval. By ons wat al dalk ons knie gebuig het, ergens voor Jesus en tot bekering gekom het, dat die arrogantie kry baie vinnig weer in. En die vlees kry baie vinnig weer in en het raak baie vinnig weer net oor ons en gaan baie vinnig weer net oor ons. So Psalm 2 gaan oor, dit sê, dit begin deur te sê, hoekom is die mense van die aarde besig om in opstand te kom teenoor God en te probeer om oorlog te maak teenoor hom, en dan sê dit, God sit in die hemel en hy lag. Hy drijf die spot eintlik met dies wat in opstand kom teen hom, en as ons al oor dink, jy weet, hoe sinneloos is dit dat ons nietige mense wat in 'n klein tyd op aarde lewe, wat uit stof uitgemaak is en weer gaan teruggaan, wat lewe en bestaan, en as God net so bietjie ons lewensonderhoud aantas of 'n bietjie aan die wêreld rondom ons raak, soos wat ons nou sien met hierdie coronavirus, dan val alles uit mekaar uit, maar ons voel ons kan in opstand kom teenoor God. Jy weet, en het sê dat God verskrik die mense wat in opstand teen hom kom. Hy verskrik hulle, dit is sy strategie. So jy en ek kan weet dat die manier hoe hy met my en jou reageer, wanneer ons al begin dink ons is die katse snorbaar en het gaan oor ons, is hy verskrik ons. En die verskrikking kom deur sy oordeel. En ons het een van twee maniere, hopelik, en dit is wat hy hoop vir ons, is dat in die verskrikking, dat ons onszelf sal draai na hom toe. Dit is hoekom Paulus skryf in 1 Korintiërs 5 vers 5, handig hierdie mense hulle vlees aan Satan oor, sodat hulle vlees vernietig kan word, sodat hulle siel gered kan word. Dit is wat vir God belangrik is. Is nie jou gemak nie, dit is jou redding, dit is jou ewigheid, dit is sy glorie, en dat jy sal jou knie buig voor sy gesag en by hom sal wees. So hy verskrik ons, sodat ons kan draai na hom toe. Maar julle gaan nou sien, in hoofstuk 8, verskrik hy mense met sy oordeel, maar hulle verhard nog steeds hulle hart. So die boodskap van die boek van Openbaring is eintlik baie eenvoudig. Aanbid vir Jesus, anders gaan jy verpletter word onder sy oordeel. Aanbid vir Jesus, anders gaan jy verpletter word onder sy oordeel. En hieso is waar dit vir my, as prediker en iemand wat luister na, jy weet, boodskappe en preke en ouens volg wat preek en boeke lees en dis vir my skrikwekkend hoe ons fokus op een aspek van God en nie hierdie hele prentjie van hom nie. So ek wil vir julle skrif lees, Romeine 11 vers 22, wil hom net gekry,
Romeine 11 vers 22 sê die volgende. Okay? Het sê, let dan op die goedheid en die strengheid van God. Daar is twee kanten van God. Die Engels sê, consider the goodness and severity of God. Let dan op die goedheid en die strengheid van God. Sy strengheid oor die afvalliges en sy goedheid oor jou. Maar dan moet jy uit sy goedheid lewe, anders kan jy ook uitgekap word. Jy moet hierdie twee kante van God, en dit wat my angstig maak, as ek luister na die inhoud van Christen praatjies en preke en boeke, is dat het is altyd net op val klem net op sy goedheid, maar nie op sy strengheid nie. En ek dink is belangrik vir ons, is een ding wat ek net weer besef het, is belangrik vir ons om al twee kante te hoor. As ons net gaan hoor liefde en genade, dan gaan ons vergeet van sy strengheid. As ons net gaan hoor oordeel, gaan ons vergeet van sy liefde en genade. So dis nie die een of die ander nie, dis beide. Dis liefde, genade en oordeel en vrees vir die Here. Dis albei. En ek dink dis een ding wat ons onsself aan moet herinner, dat by ons in hierdie kerk, in Shofar Potch, sal het nooit net gaan oor een aspek van die evangelie nie. Dit sal altyd vir ons gaan oor sy goedheid en sy strengheid. Ek wil vir julle Romeine 1 lees, en baie van ons lees hierdie gedeelte en dan hou ons op vers 24. Daarom gee God, nee, ek gee ook vir julle vers 22. Nee, dit is Romeine 2 vers 22. Romeine 2 vers 4. Dit is baie mekaar. Romeine 2 vers 4. Het sê die volgende, God is ryk in goedheid. Dit is een lekker vers. Lekker vers. Dit is enige wat ons lees om en ons soos, oh, hy is ryk in goedheid teenoor my. God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Ok, is waar. Sê dit vir jou niks nie. Besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie. Vers 4. God wil deur sy goedheid jou tot bekering lei. En ons stop baie keer daar. God is goed en hy wil deur sy goedheid jou tot bekering lei. Kyk wat sê vers 5. Maar deur jou verharding en jou onbekeerlike hart is jy besig om vir jouself straf op te gaar vir die oordeelsdag wanneer God sy regverdige oordeel sal uitspreek. Die goedheid van God en die strengheid van God. Dis nie die een of die ander nie, dis beide. Dis beide. Wanneer ons verset teen die gesag van Jesus, hardloop ons vas in God. Hebreërs sê, dis 'n vreesagtige ding om in die hande van God te beland. It's a fearful thing to fall in the hands of the living God. It's a fearful thing. So die vrees van God en die goedheid van God. Dis al twee kante. En ek wil hê ons moet dit weet. Ons die gedeelte wat ons nou gaan lees is mense wat hulle verset het teen God se goedheid. Hulle het hulle rug gedraai op sy goedheid. Hulle het gesê ons aanvaar nie u seën nie. Ons aanvaar nie u seën. Ons aanvaar nie dat hy gekom het vir ons en vir ons 'n redder is en die toren van u bevredig het en daarom kan ons lewe nie. Ons aanvaar nie daai boodskap nie. Ons is God. Ons wil God wees. En daarom verset God hom teen hulle en oordeel hy hulle op hierdie manier. So, Openbaring 8, as jy 'n Bybel het, daar is agtergrond. Openbaring 8 gaan oor die 7 basyne, 7 trompette wat geblaas word. Okay? En dis die oopmaak van die 7de seel. Daar was so 'n bietjie 'n pause tussen die 6de en die 7de seel, maar nou word die 7de seel oopgemaak. Toe die lam die 7de seel oopmaak, het daar stilte in die hemel gekom, omtrent 'n half uur lang. En ek het die 7 engele gesien wat voor God staan, en daar is aan hulle 7 trompette gegee. 'N Ander engel het toe gekom en by die altaar gaan staan met 'n goue wierookbak. Hierdie wierookbak is baie wierook aan hom gegee, om het saam met die gebede van al die gelowiges op die goue altaar voor die troon te offer. So hierdie wierookbak is simbolies van die gebede en aanbidding van die gelowiges. Hulle het die vraag gevra in hoofstuk 6, wanneer gaan u ons bloed wreek van die inwoners van die aarde? En hulle het gebid, hulle het aanhou aanbid en dit alles kom nou voor God. Die rook van die wierook wat deur die engel geoffer is, het saam met die gebede van die gelowiges opgestyg voor God. Toe die engel die wierookbak geneem, dit met die vuur van die altaar volgemaak en het op die aarde uitgegooi. God se oordeel. Dan sê dit daar donderslae, drenings, weerligstrale en 'n aardbewing gekom. Dis oordeelstaal.
So God se oordeel word nou uitgegiet oor die aarde, op dele van die aarde, en julle sal nou sien. Ek wil hê ons moet ook onthou dat die 10 plaag wat ons sien in die Ou Testament, was 9 waarskuwings en eindelijk 1 was oordeel. Dit was klein goeikies wat gebeur het. Klein goeikies, sodat mense kan draai, sodat hulle hart kan draai na God toe, maar hulle doen nie. Farao verhard sy hart. Hulle doen nie. En dan op die ou einde, het God, die 10de plaag was eindelijk Godse oordeel. So was 9 keer, wat God geduldig en genadig was, hulle self gesê het, hulle hart gemaak het, hulle hart, en hulle self verset het teen sy gesag, gesê, nie, ons gaan nie. En die 10de een, het God dan nou, het oordeel gekom. So, dit wys ons so goeie voorbeeld van, hoe so proces werk. Die 7 engele met die 7 trompette het hulle toe gereed gemaak om daarop te blaas. Die eerste engel het op sy trompet geblaas, tot haal en vuur gekom met bloed gemeng, dit is op die aarde gegooi. 1/3 van die aarde is verbrand, 1/3 van die bome is verbrand, en al die groen gras is verbrand. So, die eerste trompet word geblaas, God se oordeel word aangekondig, dis wat 'n trompet doen, dit kondig die heiligheid van God aan, dit kondig aan dat God regeer, dit kondig aan dat God gaan nou oordeel, dis van julle wat al die trompet gehoor het, dit maak jou ore seer, dis soos, want hier kom nou moeilikheid, hier kom nou pyniging. En dan tas God hierdie gedeelte van die aarde aan, en dit is een deel waar hy hulle levensonderhoud aantas. Die gras word verbrand, die bome, die aarde. So God maak het onmoontlik vir hulle om eindelijk te eet. Okay, die voedsel, die drie goed praat van voedsel en hulle voorsiening, en hy is bezig om hulle levensonderhoud aan te tas, en aan hulle, jy weet, aan die gedeelte van hulle te skit. So die eerste trompet is die drie goed wat gebeur, en dit is dat God hulle levensonderhoud begin aantas, dat hulle nie kan eet nie. Die tweede trompet word geblaas, die tweede engel het op sy trompet geblaas, iets soos 'n groot berg wat brand is in die see gegooi, en dan sê dit wat al met die see gebeur het. Daai berg wat verbrand is en in die see gegooi word, praat van die politieke stelsel wat verdrukking bring. So God verwyder die politieke stelsel wat verdrukking bring, en hy gooi dit in die see, hy wis dit uit. En 1/3 van wat in die see is, word vernietig. Dit is interessant, julle kan 'n bietjie gaan oplees oor die geskiedenis van die Sowjetunie. Ek dink die boek van Openbaring, wat hedendaags afspeel, is hulle 'n baie goeie voorbeeld. Ons het baie daaroor gepraat in ons gesprekke. Die Sowjetunie het gesê dat hulle gaan binne 5 jaar Christendom heeltemal uitwis uit die Sowjetunie uit, en gesê, oor 5 jaar sal hulle die laaste Christen in die land op TV wys. En wat toe gebeur het, is dat die hele land se ekonomie en alles in duie gestort het, en dat die kerk in die Sowjetunie vandag sterker is as nog ooit van tevore. So die kerk en die gemeente, nie die kerkgeboue nie, die kerk praat van die gelowiges, die gemeente, die gelowiges van God, is God se eiendom. Dit maak nie saak wie jou bedreig, dit maak nie saak hoe sterk jy as 'n regering dink dat jy in beheer is nie, dit is die boodskap, jy is nie, jy is nie die sentrale fokus nie, en dis God se eiendom. Julle gaan in hoofstuk 11 sien, dis God se eiendom, ons is God se eiendom, en jy kan die getuienis, weer eens bietjie later, kan jy seer maak. Jy kan die getuienis vermoor, maar jy kan met die gemeente niks doen nie. Jy kan hulle fisies vermoor, dan gaan hulle na God toe. Maar die keer van Godse koninkryk is nie in die hande van 'n regering nie, van 'n politieke stelsel nie. So dis van ons wat baie tyd vat om onsself te ontstel met alles van die regering, en ek weet ons baie goed wat baie ontstellend is, weet net dat hulle is nie in beheer nie. God is in beheer. God is in beheer. En hierso sê hy, ek sal my oordeel oor die politieke stelsel uitgiet deur hierdie berg. Op hierdie stadium in hierdie gelowiges se lewe was dit Rome en die verdrukking van Rome op hierdie gebied in Klein-Asië, of in hedendaagse Turkye, en dat daai gedeelte dan nou verwyder was. Onthou, die gelowiges wat hierdie gehoor het vir die eerste keer, het verstaan wat hier gebeur. Dan die 3de trompet
word geblaas, en hier is een lekker interessante een. Toe die derde engel op sy trompet geblaas, een groot ster, wat soos een fakkel brand, het van die hemel afgeval. Nou, ons sien ook dat die vijand, soos een ster uit die hemel uitval, ons sien het in die boek van Jesaja, ons sien het, ek denk, in Lukas, so hy val van die hemel af, hy het op die derde van die riviere en op die waterbronne geval. Die ster se naam is bitter als, en die derde van die water het bitter geword, en baie mense het van die water dood gegaan, omdat dit besmet was. So die derde engel blaas op sy trompet, en daar val een groot ster, soos een fakkel uit die hemel uit, en dieselfde as wat met die vijand gebeur het, en een derde van die water word aangetast, het word bitter. Nou die woord bitter als, is letterlijk een bosie wat water bitter maak. So, dit praat van water, praat nie net van fysische water nie, maar water praat van alles waaruit ons siel voedsel put. Jesus sê vir die vrou by die put, sê hy vir, ek sal vir jou water gee wat jy gaan drink en jy gaan nooit ooit weer dors word. Nee, hy praat nie van fysische water nie, hy sê vir, ek sal vir jou iets gee wat jou siel voed vir ewig. So God sê hier, hy tas dit wat hulle siel voed, dit wat hulle sien en hulle hoor, tas hy aan vir ewig. En dit is hoekom, dit is die simboliek van die water. So God tas alles aan wat hulle siel voed. Dit is een groot, groot ding wat hier gebeur. So God laat toe, ek wil dit vir julle lees, God laat toe dat die gevalle engel, die demoon, die filosofie en leringe van mense vergiftig. Dodelike demoniese gif besoedel denkpatrone en leringe van mense en word op hierdie manier oorgedra aan hulle rebellie en ongehoorsaamheid. So, die denkpatrone, die lering van mense, dit wat hulle glo, dit wat hulle voed, dit wat hulle siel voed, dit wat hulle dink, dit wat hulle glo, dit wat hulle hoor, dit wat hulle sien, dit word aangetast. En demoniese magte word vrygelaat om dit aan te tas, sodat dit wat hulle, dit voed nie meer hulle siel nie. Dis een baie groot straf. Hier is een van die ergste dinge wat God aan ons kan doen, is dat hy kan ons oorlaat aan die goed waarvoor ons heel tyd beer. Ons sien het in 2 Tessalonisense, ek wil het vir julle lees. Excuse, 2 Tessalonisense 2, vers 11 tot 12 sê, dit is ook waarom God hulle aan die mag van die dwaling oorgee, sodat hulle die leen sal glo. Dit is precies wat nou hier gebeur. En so sal allemaal wat nie die waarheid geglo het nie, maar die ongeregtigheid verkies het, veroordeel word. So God gee hulle oor. Ons sien het in Romeine 1 ook. God gee die mense oor aan dit waarvoor hulle eintlik veg, dit wat hulle eintlik wil hê. Hy gee hulle oor aan hulle ongehoorsaamheid. Hy neem sy beskerming weg. En dan die vierde trompet word geblaas. So, is nou al drie trompette, ne? Julle is met my. Moet nie die vuvuzela daar in die sitkamer blaas nie. Die vierde trompet, die vierde engel, het toe op sy trompet geblaas. Een derde van die son, een derde van die maan, een derde van die sterre is getref, sodat een derde van hulle donker geword het. Een derde deel van die dag het nie lig gehad nie, en die nacht ook nie. So, hierso tas God daai goed aan, omdat daar duisternis oor die aarde kom. So, daar kom duisternis. Kom, ek lees vir julle, Romeine 1, dis wat ons nou net gesê het, dat God, die ergste ding wat God kan doen, is om ons oor te gee aan die goed wat ons begeer. Romeine 1 vers 22. So, hierso is die oordeel, excuse, ek het nie iemand wat vir my kan water bring hier by die kamera nie. Ek het nie, want hier staan letterlijk niemand achter die kamera nie. Ok, so, dit is nie eers skimp vir die kameraman nie. So, excuse. Die oordeel hierso is dat daar duisternis oor die mense kom. Selfs, skrif sê, selfs die lig van God is duisternis vir hulle. Daar is geen lig nie, hulle kan nie lig sien nie, kan nie lig ervaar nie, hulle is in duisternis. Romeine 1 vers 22, hulle gee voor dat hulle verstandig is, maar hulle is dwaas.
So die leerings, al die goed, geef voor dat hulle verstandig is, maar hulle is dwaas. In die plek van die heerlijkheid van die onvergankelijke God, stel hulle beelde wat lyk soos 'n vergankelijke mens, of soos voels of dieren of slange. Daarom gee God hulle aan die drange van hulle hart oor en aan sedelike onreinheid, sodat hulle hulle liggaam onder mekaar onteer. God gee hulle oor aan hulle drange. Daar is 'n absolute duisternis. Duisternis in hulle denke, hulle kan nie die lig van God sien nie, kan nie die lewe van God sien nie, hulle kan niks wat goed is ervaar nie, en hulle word oorgegee aan hierdie drange. Dit is die vierde trompet. Okay, nou is het een interessante ding wat al gebeur in Openbaring, as jy kan saam met my lees, daar vlieg een arend en hy sê, die volgende, hy sê, wee, die bewoners van die aarde, wanneer die ander drie engele op hulle trompette gaan blaas. Wow, is die Engels. Wee, sê vir jou langs jou, wee. Okay, so hy sê, luister, hierdie eerste vier was rof, maar hier kom die volgende. Hier kom die volgende, hou vas. So die volgende drie trompette is erger. Die vijfde trompet, die vijfde engel, het toe op sy trompet geblaas. En ek het 'n ster gesien. Okay, nou ek gaan hierdie vir julle verduidelik, hoofstuk 9. Die vijfde trompet word geblaas en hulle sien goed wat lyk soos skerpioene. Kom ek lees net, springkane, skerpioene, hulle het allerhande verskynsels. Kom ek sê, lees vir julle vers 7. Die springkane het gelyk soos perde wat reg staan vir oorlog. Op hulle koppe was daar iets soos krone wat gelyk het asof dit van goud is. Hulle gesigte was soos die gesigte van mense. Dink aan die ergste horror movie wat jy al gekyk het. En dan weet jy dat jy nog nie hierdie goed gesien het, eintlik in Hollywood, vreselik nie. Hulle het lang hare gehad soos vrouwens hare en hulle tande was soos die van leeus. Hulle borskaste was soos ysterharnasse. Die gedreun van hulle vlerke was soos die gedreun van baie strydwaans met perde wat opruk vir oorlog. Dis hoe hierdie goed lyk. Hierdie goed kom uit die hulle kom half uit die aarde uit. Hulle is aangesê om nie die gras van die aarde, die plante en die bome kwaad aan te doen nie. Dit is eintlik al klaar gedoen. Maar om die mense wat nie die seël van God op hulle voorkoppe het nie. Dis hoekom God die gelowiges wou verseël het. Hulle is daar. Hulle is nie toegelaat om die mense dood te maak nie, maar wel om hulle 5 maande lank te pynig. So hierdie goed is gestuur om die mense wat nie verseël is nie te pynig vir 5 maande lank. Okay? So hierdie goed is gestuur om pyn te veroorsaak. Wat is dit? Dit is simboliese taal vir demoniese magte. Die goed kom uit die aarde uit, hulle lyk vreeslik met al die beskrywings, dis simboliese goed vir demoniese magte wat gestuur is om mense te pynig wat nie die seël van God het nie. Dan die sesde trompet word geblaas, en die volgende word gesê, die stem het vir die sesde engel wat die trompet het gesê, maak los die vier engele wat by die groot Eufraat rivier vastgemaak is. Maak los die vier engele. Die vier engele wat gereed gehou is vir hierdie uur en dag en maand en jaar is toe losgelaat om 1/3 van die mensdom dood te maak. So die eerste groep by die vijfde trompet moes net pyn bring. Hierdie groep is aangesê om die mensdom dood te maak. Nou, interessant, die Eufraat rivier is baie keer wanneer dit opdroog, is dit wanneer God oordeel oor Israel gebring het, want dan kon hulle vijande makkelijk by hulle uitgekom het. As die rivier in loop was en het was vol, dan kon die mense nie by hulle uitgekom het nie, so hulle kon nie oorlog teen hulle maak nie. So die vier engele staan by hierdie rivier, word losgelaat om 1/3 van mense dood te maak. Dit is ook demoniese magte en dit word ook beskryf so om dan nou dood te bring. Nou, hier is wat ek vir julle wil gauw een gedeelte lees. Praat het nou nog hier van die perde se vermoë om skade te doen en daai goed sal ons
sal ons later in hoofstuk 13 vir julle verduidelik. Vers 20, die ander mense wat nie deur hierdie plaag doodgemaak is nie, het hulle echter nie bekeer nie. Hulle het aangehou met die aanbidding van bose geeste en van afgode, wat hulle self gemaak het van goud, silver, koper, klip en hout, en wat nie kan sien of hoor of loop nie. Hulle het hulle ook nie daarvan bekeer om moord, towery, onsedelikheid en diefstal te pleeg nie. Hierdie, ek wil dit net weer sê, hierdie is nie goed wat ons daai tyd sien nie, dit is goed wat ons in die geskiedenis van die wêreld al sien. Dat God stort sy oordeel uit oor die mensdom, en nog steeds verhard hulle hart teen hom, hulle bekeer hulle nie van hulle afgode nie, van towery en onsedelikheid nie, en toch het God keer op keer op keer vir hulle kans gegee. Wat ek wil hê, ons gaan nou by hoofstuk 10 en 11 volgende week stilstaan, is wat ek wil hê, ons moet hoor, hier is, dat daar is 'n God, en dis nie ek en jy nie, en ons met sy goedheid, en sy strengheid aanskou, en ons moet weet dat as ons ons verset teen sy gesag, sal hy ons oordeel, gelowig of ongelowig. Hy sal het doen, hy gaan het nie eendag doen nie, hy sal het nou doen. En daarom is het belangrijk vir ons om ons knie te buig en enige arrogantie van ons vlees, het baie van ons lees nou hierdie goed en ons is soos, jy sê, ek is nog nie daar nie, okay? Wees versigtig, is ek nog nie daar nie. Ek is nog nie so erg, as hy goed met my gebeur, dan sal ek bekeer, dan sal ek bely, en dan sal ek hierdie goed uit my lewe uitsorteer. Wees versigtig, baie van ons wat al hierna luister, praat die Here al lank met jou, hy waarsku jou, en hy oordeel gaan kom. En is belangrijk vir ons om ons arrogantie en ons vlees neer te lê en te sê, Here, daar is een God, en is U, dit is nie ek nie, en ek hoef nie soos U te wees nie. U is in beheer, die lam is op die troon, en as U heers, weet ek al hierdie goed gaan gebeur, en U gaan reageer, dalk nie op die tyd wat ek wil hê nie, soos wat die gelowiges gevra het nie, maar op U tyd, en daar gaan oordeel wees, en ek wil die vrees van die Here in my lewe hê, want ek wil U ken en ek wil U dien. Ek dink is vir ons belangrik om stil te staan by hierdie boek, en te sê, dat dalk gaan jy nooit weer in een boek so baie sien die strengheid van God nie. En dis hoekom het belangrik is nou om te sê, Here, ek wil regtig bewus bly van die feit dat ek nie die middelpunt van die evangelie, die middelpunt van my wêreld moet wees, maar dat Jesus is. En dat hierdie boek oor hom gaan, dat die evangelie oor hom gaan, dat my lewe oor hom gaan, dat my kinders oor hom gaan. Dis nie klein afgooitjies wat daar rondhardloop nie, dit hulle gaan en my ouerskap met hulle gaan oor U en U eer en U glorie. My besigheid gaan nie oor om geld te maak sodat ek 'n legacy kan los, want dis wat skrif sê nie. Dit gaan oor Jesus. Dit gaan oor sy koninkryk. Dit gaan oor sy heerskappy en as hy vir my sê verkoop alles, dan verkoop ek alles. As hy vir my sê doen dit, dan doen ek dit want ek volg hom en ek is gehoorsaam aan hom en ek buig my knie onder sy gesag. So Jesus, ons wil as 'n groep net week om sê, dat ons is totaal en al afhankelijk van U. Dat U heers. U is God, U is in beheer en ons kan ons knie buig voor U en sê, as U links gaan, gaan ons links. As U rechts gaan, gaan ons rechts. Ons is nie in beheer nie, U is. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor U seun Jesus. Oor sy koninkryk, sy heerskappy. En ons wil net vandag sê, daar wil ons te veel klem lê op U liefde en U genade, wil ons U goedheid en U strengheid voor ons hou. En bewus wees dat U heilig is, en dat U in beheer is, in Jesus naam. Amen en amen. Julle moet 'n lekker Sondag verder hê. Dankie.